Welkom by dag 1 van KAK&K. Jy kuier by 2 sent en saam met my kuier Andriette. Ja. Baie baie dankie. Ja. Philip, Philip. Baie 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 dankie. Dis 'n groot Nee, dankie dat jy vandag saam met ons kuier. Dankie vir die geleentheid. Jou hoeveelste KAK&K is dit? Dit is my sesde, sewende. Sewende een. Ja. So jy moes net uit die skool uit gewees het toe jy eerste. Ek dink Nee. wanneer was Ek was 21 my eerste een. 2000 en 2007 was Idols en toe het ons die Idol show 2008. daai jaar gedoen. Ek onthou dit baie baie Ja. goed. Hulle het vir jou soos so 'n goue sequence nommertjie gegee. Ja, wat ek nie baie goed in gelyk het nie, maar ja, daai. Maar ons drama. Ja. Dis KAK&K se 20ste bestaanjaar en wat as jy nou so terugkyk oor die paar jaar, wat staan vir jou uit, wat se hoogtepunt wat jy gehad het? Ek moet nogal sê my hoogtepunt was verlede jaar hier ook op die Hoofverhoog het ek saam met Elvis Blue gesing. So dit was nogal vir my iets groot. En verder, ek dink wat vir my uitstaan van die KAK&K wat net vir my lekker is, is net die mense en om hier te wees, want dit was eintlik my eerste fees waar ek ooit opgetree het toe ek begin sing het. So dis altyd vir my 'n spesiale fees. So my volgende vraag is, as jy dan nou nie optree op die verhoog nie, wat hou jy daarvan om te doen? Ek sal so een keer elke keer die stalletjies gaan kyk, maar verder hou ek maar van gaan eet. Ek eet maar baie. So dis 'n En gat. dan, ja, En ek dan maak altyd hardloop jy seker ek weer. kry een van hulle. En dan ja, en dan verder is ek maar net hier eintlik, jy Okay, weet. cool. En Fees ek maar as jy jy's nou vanaand ook by die afskopkonsert. Jou eerste keer actually by die afskopkonsert. Ek dink is my tweede keer. Is dit jou tweede keer? Ja. Okay. Waar tree jy nog op by die fees? Ek gaan nog RSG tent, Absa Wynsaal. Ek gaan Woensdag by die Boer ook optree. Dit was nou hierdie jaar die Oh, Boer yes. hierso, so Wat rym met liefde show? ja, Ek het gesien. wat rym met Ek watch jou. Jy Ja. dink nou weer ek, maar eintlik watch ek jou. Is dit reg? Ek wil gou vinnig vir jou vyf vrae vra. So die eerste ding wat in jou kop in pop. Watter ander kunstenaar by die fees het jy 'n crush op? Jesus, ek weet nie. Op jou. Dankie. Jy Want moes dit nou. is ongelooflik. Jou gunsteling feeskos. Kobus se Kobus se gat. gat. Wat rym met liefde? Kiefste. Daai, want almal sê nou sê iemand spies. Spies Ja, wat rym is spies? Okay, kiefste is baie cool. Ek het lank daai woord gehoor. Jou favourite song van jouself? Napoleon. Napoleon, wat Steve geskryf het. Ja. En my laaste vraag is, wat is die song wat jy nooit weer wil hoor na 'n fees nie? Dis daai liedjie van daai Avicii se liedjie. Wat is daai liedjie se naam? Oh, wake me up before it's... Want almal cover dit. Yes. Jy stap gewoonlik so verby die tent en dan sien jy nooit weer nie. Baie baie dankie dat jy vinnig saam met ons Dis 'n gekuier groot het. Sterkte met plezier. jou Dankie, fees. Baie baie dankie. Dankie. Thanks julle. Dankie.